Ek is reg. 31 dopelinge, 31 lewens het verander en dit het alles met een uitnodiging begin. Isadora het nooit gedink sy sou hier wees nie. Sy was stil en het haar gedagtes vir haarself gehou. Sy het van Jesus gehoor op universiteit, maar toe 'n vriendin haar na 'n vergadering by 'n Sewende Adventiste kerk nooi, het iets in haar hart geroer op 'n manier wat sy nog nooit tevore ervaar het nie. Sy liefde het eg en persoonlik gevoel. Sy kon dit nie ignoreer nie. Wanneer jy Jesus ontmoet, is dit iets onverklaarbaars. Daardie liefde het my so geraak dat ek besluit het om my lewe vir hom te gee. Toe sy eers sy liefde ervaar het, kon sy dit nie vir haarself hou nie. Die stil, teruggetrokke meisie het iemand nuuts geword. Sy was dapper, passievol en gereed om Jesus oral en met almal te deel. Voordat ek Jesus ontmoet het, was ek 'n baie skaam persoon. Dit was dus reeds 'n groot verskil in my lewe om te kan ontwikkel en groei. Sy het vreugde gevind in die diens van ander. Toe sy 'n beurs aangebied is om die Sewende Adventiste skool in die noordooste van Brasilië by te woon, het sy die kans aangegryp. Hierdie skool bied studente die kans om in Jesus te groei en geleenthede om hom met ander in die gemeenskap te deel. En omdat sy gedeel het, is lewens verander. Ek het verlief geraak op prediking en deur hierdie sendingwerk kon ek lewens sien wat deur Jesus verander is. Vriende, klasmaats en selfs vreemdelinge ontdek dieselfde liefde wat hulle lewens weer verander het. En sy gaan nie ophou nie. Isadora kan nie anders as om aan te hou om haar liefde met ander te deel nie. Maar daar is 'n uitdaging. Op die oomblik het die skool nie 'n behoorlike plek vir aanbidding nie. Leerlinge kom bymekaar waar hulle kan, maar plek is beperk. Hierdie 13de Sabbat sal u offergawe help om 'n nuwe kerk te bou sodat leerders soos Isadora kan voortgaan om Jesus met meer mense te deel. Hierdie kerk wat gebou sal word, sal 'n plek wees waar mense kan welkom voel en Jesus in ons sal sien. Dankie vir u 13de Sabbatskool offergawe. Saam kan ons 'n plek van aanbidding in Brasilië bou.